Is eintlik my lekkerste Vrydag aand liedjie wat ek die graagste luister, maar ek luister nie net om op 'n Vrydag aand nie. Ek het baie sentiment in die liedjie ook en ek gaan nou vir jou vertel, die liedjie se naam is, en jy ken hom, Pieter Smit en DJ Ossewa se stukkie van 'n merwe. Nou baie jare gelede, ek praat nou van 15 jaar gelede of so iets, was daar tye wat maar het gaan mos maar met 'n mens soms baie baie moeilik. Dinge werk nie lekker uit nie, jou planne werk nie uit nie en dinge is verkeerd en daar's frustrasies en daar's probleme en al daai tipe van dinge. Nou ek het ook maar my dosis daarvan gehad en ek ook maar my beet gekry en ek gaan nie en ek sê dis noodwendig verby nie, maar ja, die goed kom ons maar so na 'n man se pad toe. Maar dit is so 'n hele paar jaar in my lewe wat dinge maar 'n bietjie swaar gegaan het, 'n bietjie gesukkel het. En dis ook natuurlik in die tyd voordat ek my vrou ontmoet het en ek nou nog daar ver op 'n plaas gebly het. En nou ja, die plaashuisie was letterlik vir my op amper sê, jy weet, soos 'n, kan 'n mens sê, lewensredder gewees. Dit was 'n wonderlike weet 'n plek om te gaan wegkruip as jy dit so wil noem, of 'n plek om net alleen te wees en weg van die wêreld se booshede, as ek dit so kan uitdruk. En maar wat vir my wonderlik was, ek het 'n familie ook daar gehad en ek gaan nou nie name noem nie, hulle weet nou wie hulle is. Maar ons het daai tyd het ons hulle my gereeld genooi om te kom kuier by hulle. Dit was altyd 'n braai gewees. En hulle het nou agtergekom dat ek is baie lief vir hamburgers, hamburgers en chips. En is 'n koningsmaaltyd vir my. Jy hoef vir my geen, weet, sê my fancy kosse te gee nie. En gee vir lekker hamburger en chips, man, as ek baie tevrede. Nou hy het toe nou dit agtergekom en hy het toe nou so aan by sy skuur daar so naby sy huis het hy sy eie private slaghuisie met nou yskaste en koelkamers en al die tipe van goed en al die nodige, amper sê ek, elemente, instrumente of natuurlik al die nodige masjiene, saagmasjiene en weet wrapping goed, al daai goed het hy daar gehad, biltong, weet maalvleismeel en biltong maak en al daai goed, hy het die heerlikste biltong en droëvos altyd gehad. Maar toe het ons 'n ding begin wat ons genoem het die hamburger club. En dit was eintlik maar net ek en hy gewees wat in die hamburger club behoort het. So as ek wil gaan kuier, het hy geweet hy bederf my met 'n lekker hamburger en natuurlik 'n lekker kuiertjie. Jy weet, en ek het ook maar baie keer daai tyd ook maar alleen gevoel en dit was my wonderlik geweest as hy my genooi het en dat ek hom 'n lekker hamburger kon eet. Hy het later spesiaal 'n 200 gram patty, sy eie resep ontwerp, eie bestanddele, alles en alles tuis gemaak. Maar hy het nie gaan maalvleis koop in die dorp om 'n patty te maak. Dit is alles sy eie goed wat hy gehad het, sy eie speserye wat hy gekoop het, spesifieke speserye soos hy maar gemeng het. Sommige keer jy koop as hierdie biltong speserye, het hy dit ook gebruik. Natuurlik altyd met 'n sterk koriandergeurtjie in. Dis wat eintlik wat dit vir my so besonder lekker gemaak het. 'n 200 gram patty het hy altyd vir ons gemaak. Ek wil jou sê as jy daai 200 gram patty geëet het, dan was jy vol gewees. En dan het jy lekker geëet ook. Met natuurlik al die lekker goedjies daarbey, weet avokado, tomatie, blaarslaai, weet die sousie wat jy van hou. Hy het altyd so 'n pepersousie of 'n mushroom sousie wat het sy vrou ook altyd vir ons gemaak. Ek gaan vir jou sê, ek het daai hamburger met 'n mes en 'n vork geëet. So lekker was hy. As ek dit so kan uitdruk. Maar ja, so ek onthou die spesifieke liedjie was natuurlik toe nou die neef van my se, op daai stadium was dit sy gunsteling liedjie geweest. Hy het dit vreeslik geniet en as hy gedraai het, het hy dit gespeel vir ons. So ek wil nou vanaand ook vir jou die braai, my gunsteling braaivleis liedjie wat ek vir jou speel, of my gunsteling kuierliedjie, of ja, my gunsteling Vrydag aand liedjie wil ek vir jou nou speel. So, jy sê mens met liefde, hier is my gunsteling Vrydag aand liedjie. Danksy aan my neef en goeie tye saam met hom as lid van die Hamburger Club. Neef Pieter Smit, hier is Ossewa met stukkie van die merwe. Ek hoop jy geniet hom saam met my. Bly sy alles wat hy het.